om ek hier? Wat het ek ooit gedoen om met u te versoen en die liefde vir my? Sê my Heer, wat is dit wat u sien, dat ek u guns verdien en in sonde verdwaal? Help my Jesus, my lewe verspeel. Help my Jesus, 'n sondaar in smart. Maar